Hallo, ek is Helene en ek gesels met Dr. Mark Apperman. Hy is van Dr. Mark Aesthetics. Mark, welkom. Dankie. Mark, ons het laas gesels oor die verskillende behandelings wat mens kry, fillers, botox, neuromodulators. Waar begin ek? Wat kies ek? Hoe besluit ek wie moet my help? Lien, ek dink dit is bietjie van 'n gelaaide vraag. Meeste van ons maak ons fone oop en ons gaan kyk na sosiale media, before en after foto's. Vir my, as jy op hierdie pad wil begin stap, praat met jou vriendinne, praat met jou ma of haar vriendinne. Is dit met vrouens wat dit doen? Nee, absoluut nie, maar ek dink die meeste mense, ek dink as ons moet sê, hoeveel mense, as ons moet onderskei tussen mans en vrouens, 80, 85, selfs 90% van vrouens sal belangstel of het al 'n prosedure gehad en die manne val nog kort. Ek dink om mans aan te spreek in die estetiese behoeftes en behandelingsuitkomste vir mans is iets waar ons 'n bietjie meer detail moet gaan. Sosiale media is nie vir my die beste manier om dit te doen nie, want ek gaan vir jou showcase my beste resultate. Maar as ek nie 'n goeie onderliggende verstandhouding het van wat is besig om in die pasiënt se gesig te gebeur, wat die anatomiese veranderinge is wat plaasvind, ensovoorts nie, kan ek nie sê ek gaan vir jou 'n goeie behandeling gee nie. So ek dink word of mouth is absoluut een van die deurslaggewende maniere hoe mense hierna gaan kyk. Dan dink ek om 'n konsultasie met iemand wat 'n goeie reputasie het onder jou vriende, vriendinne, kollegas, is dalk stap nommer 1. Gaan gesels met die dokter, sê vir hom wat jou pla en dan volgens my kyk jy na 'n paar goed. Die eerste ding is, neem die dokter tyd om te vir jou verduidelik hoekom jy sien wat jy sien. Want dit gee onmiddellik vir jou 'n indikasie. Hy verstaan wat besig is om te gebeur. Hy verstaan die verouderingsproses. As jy instap en sê ek wil net gou 'n bietjie botox hê en jy was die eerste keer daar of dis die eerste keer wat jy doen en die pasiënt en die dokter sê spring gou op die bed, ons doen dit gou vir jou. Is dit regtig wat jy nodig het? Ek vind baie pasiënte wat by my uitkom en dan sê hulle, kan jy asseblief my lippe vir my groter maak? En dan kyk ons na die gesig en dan sien ons, maar as ek vir jou groter lippe gaan gee met dit wat in die gesig op hierdie stadium besig is om te gebeur, jy het 'n kort onderste derde, die ken roteer op, ek het diep nasolabiale lyne, hierdie lyne wat hier afloop, of jy het marionetlyne en ek gee net vir jou vergrote lippe, dan lyk dit bietjie snaaks, dit lyk nogal soos mens 'n potato het. En ek dink, dan moet die mens die tyd vat en voor 'n mens by die pasiënt begin behandel, moet die mens vir hulle verduidelik, hierdie is die strukturele veranderinge, hierdie is wat ons sien met die vel wat besig is om te gebeur, so eintlik moet ons dit eers aanspreek. Dit is nie 'n sales tegniek nie. Dit is letterlik die pasiënt moet ingeligte besluite kan neem en om 'n ingeligte besluit te neem, moet jy verstaan wat aangaan. So ek dink as daardie tekort skiet in jou initiële konsultasie, dan moet jy dalk dink om na iemand anders toe te gaan. So meeste van die tyd behandel mense net een area, nie? Jy dink 'n bietjie aan die gesig as 'n huis wat ons besig is om te renoveer. As ons dit begin doen, dan moet ons seker maak dat ons fondasie is vas en is 'n goeie fondasie. En die fondasie in die gesig sit op die skedel. So die benige veranderinge wat plaasvind of die benige support wat daar is, dit word eers aangespreek. En dit begin bo, begin nie onder nie. Soos ons het gepraat in ons vorige episode wat ons gedoen het oor biostimulators en die effek wat kollageen het op die struktuur en die sterkte van die vel. En ons moet daardie ook verstaan, want alles lig van bo af op. Ek sê altyd vir pasiënte, as ek 'n gordyn moet optel, stoot ek hom nie van onder af nie, ek trek hom van bo af. En dis dieselfde beginsel wat hier geld. So, daar is soveel goed in die vel wat
effekte op mekaar het. Ek het 'n wonderlike kollega, Dr. Vivian Chandera, wat 'n plastische chirurg is. En een van die dinge wat sy my geleer het, wat altyd by my bly, is dat die spier in die vel, hoewel dit oorvleuel en op verskillende dieptes lê, werk in een vlak. So wat ek ook al doen met 'n neuromodulator, botox ensovoorts, of met 'n tissue filler, gaan die effekte op die hele deel van die gesig. Baie kere dan kom pasiënte by my en hulle het 'n bietjie van 'n jowliness. En dan dink hulle maar ek moet hier behandel of ek moet hier iets doen. En dan begin ons actually in die tempel behandel. En dan ewe skielik kom hulle agter, oor maar my wenkbrau tel op, die traan deformiteit lyk ewe skielik beter, my nasolabiale lyn lyk beter, my marionetlyn lyk beter, my nek lyk beter. Maar ons het niks hier gedoen nie, ons het alles hier gewerk. So dit is baie belangrik vir ons om te verstaan. En kyk mens net na die gesig, of is daar ander behandelings wat mens doen? Ek wil nie net 'n jong gesig hê en dan 'n ouer lyf nie. So ek dink een van die dinge wat 'n mens ouderdom nogal baie vinnig weggee, veral in vrouens, is die nekke, die dekolleté area wat die borsarea is, en dan definitief die hande. Vir my, as pasiënte na my toe kom, dan sê ek altyd vir hulle, wie as jy so in die gang afgestap kom, die eerste ding wat 'n mens sien is jou vel. Ons sien nie die lyne ensovoorts nie. Ons sien die vel. So mense begin altyd met die vel. Hier, as ons jonk is, wil ek die mense aanraai, begin by jou estetiese terapeut. Kom ons maak seker dat die vel in 'n goeie kondisie is. Ons dra sonskerm, ons kan vir die gebrek van 'n goeie Afrikaanse beskrywing non-invasive behandelings doen, waar ons topikale goeders doen. Hier kyk ons na ons rome, ons potions, ons lotions, en dan moet ons bietjie oorbeweeg na chemiese afskilferings, dalk selfs bietjie laser. As ons jonk is, baie van ons vrouens sukkel met pigmentasie, akneeskaring ensovoorts, en daai kan ons aanspreek voor dit te erg raak. So wanneer dit by die vel kom, kan 'n mens die vel wat geneig is tot veroudering, veral deur die son en omgewingsfaktore, rook, alkohol ensovoorts, kan 'n mens baie suksesvol aanspreek. Ons biostimulators is fantasties vir die gebruik van die liggaam. Vir alle nekke, vir dekolleté, ons kan dit in die hande gebruik. Hande wys veroudering, waar die hande begin om volume te verloor, en nou sien ons die tendons, ons sien die are, ons het ouderdomsvlekke op die hande, en hierdie goed kan baie goed aangespreek word. Die biostimulators kan ook gebruik word om los vel op die maag, op die arms, elmboë, knie te behandel of aan te spreek, en dan kan ons selfs vir sekere dames, dit hang af van hulle liggaamssamenstelling en hoe die liggaam lyk, kan ons dit gebruik om die boude bietjie te projekteer, bietjie ronder te maak, selfs bietjie te lig. So dit is jou biostimulators. Ons gebruik ook van ons tissue fillers in die hande. Ek is nog lief om daarvoor om dit te gebruik, en ek dink ons het 'n paar foto's van voor en na foto's waarna ons kan gaan kyk op die website of selfs op sosiale media. So daar is baie wat ons met hierdie kan doen. Ek dink om dit op te som, moet ons net besef dat die deurslaggewende faktor om 'n goeie estetiese uitkoms te hê, is die onderliggende diagnose wat gemaak moet word. Ons estetiese praktisyne is almal mediese dokters, en ons moet die diagnose maak sodat ons 'n behandelingsplan kan uitwerk om die simptome wat ons sien aan te spreek. Absoluut. En in my praktyk, ek het alself 'n paar estetiese behandeling op my gedoen, is dit altyd, ons moet natuurlik lyk. Niemand wil ewe skielik uitstap en al haar vriendinne of jou pelle vir jou sê, okay, wat het jy gedoen? Jy lyk anders nie. Ons wil almal hê, "Sjoe, jy lyk
wonderlik was jy op vakansie. So ons wil 'n natuurlike resultaat hê wat blywend is en ons verfris en uitgerus laat lyk in steede van moeg en sad. Maar baie dankie vir jou tyd. Ek sien. Dankie Lien.